Dis lief vir die Here. Wat 'n blessing. Kyk net hierop. Halleluja. Pietrie, dit is geseënd om julle te hê vandag. Ek het hierdie week nog aan jou gedink. Ek wou jou gaan bekry by daan sommer sit oos en hier bekry jy my. Loof die Here. Ek is lief vir die Here. Ek is lief vir sy koninkryk en mense. Ek is lief vir hierdie woord. Die woord, the word of God is not just a letter to me, it's a reality, it's a power, it's an inspiration, it's a bread of life. En ek wil hier vanmôre sê, as ek die woord bring, is dit God se woord wat ek vir u wil bring vanoggend. And I bring this word of God to you this morning, so you can be inspired and strengthened in Jesus Christ. And listen carefully. Dit baie keer kom daar nuwe mense in die kerk in. En hulle sê, yes, I'm Sean, ons het God ervaar. We experienced God today. The word spoke to me. It was a wonderful word. I was inspired by the word. En het, dan gaan jy uit en jy nooi nog mense, jy nooi nog mense. Maar na so 4 jaar, raak jy gewoond aan die woord. Don't ever get complacent when it comes to hearing the word of God. There's always something. You must remember, God knows tomorrow. God ken die toekoms. Die waarseer ken die verlede. Die sangoma ken die verlede. Die geeste van die afgestorwenes ken die verlede. God ken die toekoms. En die woord wat ek vandag gaan bring, is dalk nie altyd van toepassing op jou vir nou nie. But the word of God comes upon your heart, because tomorrow, or in the year's time, something is going to come your way, and you will have something to hold on to pull you through that situation that you're going to come into. Daar is dalk 'n siel wat môre gaan selfoorpleeg. Die woord wat jy vandag ontvang, wat jy in sy lewe plaas, maak 'n verskil in daai persoon se lewe. En ek glo vandag gaan God vir ons 'n ding doen. Ek wil net vra vir ons vanmôre, hierdie is 'n one man show. Die salwing is ons almal. En as daar iemand is wat dit vanoggend vir ons net wil stig met iets wat God vir hulle gedoen het hierdie week. 'N Woord, 'n lied, ek gaan vir 'n lied wil sing, ek gaan hom nou nie sing nie, dis nie my gawe nie. As jy vandag 'n woord het, jy het 'n getuienis wat jy net met ons wil deel vandag, wat hierdie gemeente kan stig, want ek weet nie wat het God in jou hart geplaas, iemand het dalk nodig. Is daar so iemand? Asseblief mense. As jy nie vandag 'n getuienis het nie, dan dat God vir jou hierdie keer. Die hele kerk is aan niks. Halleluja. Kom, ek wag vir iemand. Kom maar, bring die testimony. Alweer Erik. Ladies first. Here, ek bid dat Afrikaans kan praat. If you always ask me more English, that is Afrikaans people here. It's more Afrikaans. Sorry, no Afrikaans. As the Lord leads you. Had doorpins, and it brings to mind that when I was very little, like 3 years old, I had my first doorpin. When I was about 6 years old, I had my second doorpin. But those were not God doorpins, those were bad doorpins. The first time I followed my brother into the river, because he loved fishing, and there was a big rock in the middle of the river, and I thought I could follow him, which I duly did. And fortunately, we had a boy that used to look after us. He found my cuppy, because we used to have those little cuppies, you know? And found my cuppy and he pulled me out. And the second time, I was at the sea, and the river was a little bit bigger. And I just walked in, and somebody also pulled me out. And my third bad experience was a car came out of nowhere on a corner and nearly took us out, and I got round the corner without a scratch. Shaken, yes. And the fourth time, I had 2 guns put to my head. And I look at it like this. The devil has tried many times. Amen. To take me out. So there's a reason for my being here. Amen. And the reason is that we have to give what God gives to us, we've got to give it to you people.
We've got to give God's love away. We've got to help you people. And there are many people in this church that are terrified about Christmas. They haven't got the finances to help their family or their children. And I'm asking you and appealing to you today to please, to come forward. If you know somebody that needs financial help, to help them. Even if it is with maybe a secondhand toy that you've got in the cup that you want to give away. Please, help the people. Mm-hmm. And I'm asking you, I'm pleading with you, to pray Psalm 91 over your family mm-hmm. and over this country. Because if my parents hadn't been part of Christ's family, I wouldn't be standing here today. Because I had a loving parents. And we are now parents to all these people that maybe do not have parents, that are in hard times. Amen. So please look after our family. We're going into dark days. Please love one another. Thank you. Amen. Thank you very much. What's the fun? Let's go. Amen. Amen. Soos jy tannie gesê het van die so kom ding in haar te gekom, dis precies wat ek wil sê. Soon altyd gesê, as jy gedoop word, dan gaan jy aangeval word. Is hoe jy die haar gaan uitkom. Die laaste week of twee, toch my tabbetuie by die werk, is een paar kliënte wat moeilik is, en dan raak al bykie frustratie, en dan jy voel soms so. En dan weet jy, in die einde van die tunnel is die Here weer daar. Precies soos ons moet ons lig in die donker wêreld laat skyn. Soos wat dan gesê het, dit is vir iemand bedoel hierso. Ons moet ons lig in die donker wêreld laat skyn. Die lig in die ander kant van die tunnel, daar is 'n lig en dis die Here Jesus homself. Amen. Dankie. Johannes, sit en dankie asseblief. Hy is kort en kragtig. As jy maar jy sê gaan 'n borrel, dan kry ons die einde. Ek gaan nie gaan baie lang sien. Maar ek voel dit sit seer op my hart dat ek vandag moet deel wat nou is om die Heer in die afgelope paar weke. Baie wat weet en vinnig gaan nie op Jobo toe vir onderhoud en vir my wat is volgens van die onderhoud en ek het actually vir die manne gesê dat manne gaan op en ek weet nie wat ek verwag nie. Ek weet wat om te doen wat al oor nie. En soos ek gehoor het by die mense wat al voor hier met die onderhoud was, was daar as een hek nie te doen. Maar dit is die waar ek gaan nie. Paulus het een open boek en die wêreld buite in vir ons lees. Ek het ervaar en ek vaar ek nog steeds. En opgegaan en ek het daar boek gekom en mense op verskillende plekke, reg oor die land, so want allemaal kom in mekaar en allemaal het hulle eie geloof en allemaal het hulle eie siening oor hoe die Bybel is. Maar die Here het op plan met elkeen se lewe. En toe ek daar bo kom, ek ag myself altyd as niks. En ek glo en ek vertrou in die Koninkryk van God is dit iets. Maar as mens ag ek my as niks. En toe ek daar bo kom, was ek in die middel van 'n groep mense wat die Here Jesus sien, soos ons Jesus sien. Jesus is hy, hulle sê weer hy, maar hulle glo om God. Een van die manne het my gesê, dat Johannes, ek glo om God, maar moet nie met kerk praat, moet nie met die Here praat. En toe sit ek daar, so die eerste dag sit ek daar, en vraag die Here, wat het nou, hoe nou, want as hy so ding, en allemaal kyk na hom, wat ding die rest het, en toe sit ek, en sê die Here, gee een woord, gee iets, maak iets, net dat ek kan praat, want ek so praat het. Mooi. Ek dank die Here vir dit. Ek dank die Here vir dit. Want dit is wat vandag my laat hier staan. En die Here gekom en die Here, hy sê dat ook nie gebruik, hy sê dat jongen gebruik, om na my toe te kom om te praat, met sy ma, met sy pa,
gevra, ken die verdinges en verdinges, hy is in die plek en dit het gebeur, en hy sê, is het? Toe kom maar een woede uit om uit, woede, kwaad, erg kwaad was daar uit om uit, maar toe sê ek, dankie Heere, waar dit is geleden wat ek gewag het, en toe sê waar die evangelie oor verkondig het aan hom, en na die evangelie hom oor verkondig het, toe sê die rest en luister uit het, maar kon die sê nie, van achter my gesit, en na dit, toe kyk allemaal en vraag dat, man, is jy een man van God? Toe weet ek wat om te sê nie, en toe sê, ja, my pa is Christus, en vandag wil ek net dit bring en sê dat, oor waar dat jy gaan, mense kyk na jou, daar is gees daar buiten, wat wacht, tot onder jy volg, by hulle volg, maar Christus kyk ook en sê, kyk die duimel, daar is hy, om net sy siel raak, doen wat ek jy wil doen aan hom, om net sy siel raak, en hy sê, dankie vir die Here, dat hy my gemeente gegee het, ek het teruggekom, ek was so excited gewees, om het te kom deel, met die gemeente, maar ek was meer excited, om deel met die pastoor, ja, maar die bed is in die aan, ek weet te maak om slaap, hy maak om wakker, dat was een goeie boos, te maak om nie wakker. Want wat jy leer hier binnen, wat jy leer hier so in, is die stam, is die kern, maar omdat jy is binnen te takkie, jy is een klein takkie, een insignificant takkie, en as jy al buiten kom, dan kyk ons aan die takkie, waar jy die stam aangaan, en vandag kan ek te goed sê, as door ons het kaal woord is, Amen. Amen. Halleluja. Hier gaat het wel goed. Oké, hier is het. Niet bloos. Oké, maar ik voel... Hij is aan. Hij is aan. Om niet vreemd te zijn uitstien wat hij afvalt. Oké, ik is niet een prater, nee. So, Janus, ik pak baie guts, maar het is al met Janus, het me nou guts gegeen. Ik wil het net graag deel, want... iets wat baie snaaks het met my gebeur die week. Een mens dink, dit wat jy doen, het jy impak op mense nie, maar ek het nou beleef met een van ons NVN suppliers, ons is bezig met een upgrade, en hy is een moslim. En ek het nooit terug, ek sal nie terug om oor my godsdienst te praat nie, want die Here is goed vir my, hy is groot, en niks is onmoontlik vir hom nie. En ek gee dit deur, en sy pa is gediagnoseer met COVID, en hy is ICU toe, en so het ook gebeur dat hy gediagnoseer is met COVID, en hy vraag toe vir my, bid vir my. Halleluja! En het was amazing, ek sê ja, ek sal vir jou bid, en hy sê dankie, dankie, en hy waardeer, ek sê vir jou nie vir my dankie te sê, en ek doen het met liefde vir jou, want God het jou lief, en vir hom is niks onmoontlik, so wat ek vir julle wil net sê, hy gebruik even die mense soos ek, wat bitter skaam is, en wat nou weer Jesus ek staan, so ja, mens dink, die kleinste dingetjie, het tel so baie, jy dink het beteken niks nie, maar toch sit hier die saaikie in die ouwe en is, soos ek sê, die Heere gebruik ons elkeen op een verschillende manier. Amen. Nou wil ek een beurt sê. Ach, wonderlik. Sien julle, julle moet net begin. Die hy moos neem, kon nou sien, en wie die ware God is. Hulle weet nie die ware God. En hulle verhaard ook na jou toe as die waarheid in jou is. Prijs die Heere. Ek gaan ek maar blaai na die boek van 1 Petrus toe. Vers 1, hoofdstuk 1 vers 13. Ek het myself organise hierso. Daar die is called to be holy. Hy sê, daarom omgord julle lendene van julle verstand, wees nuchter en hoop volkome op die genade wat julle deel by die openbaring van Christus. Interesting, hy sê, therefore be girded in the loins of your mind, being sober, perfectly hope for the grace being through brought to you at the revelation of Jesus Christ. Mense,
Die wêreld het mal geraak. Regtig. Die wêreld het mal geraak. Hy sê om gord jou verstand, om nugter te wees, om nie vasgevang op alle perelplek van Paulus, die hy skryf aan die gemeente, hy sê, who has bewitched you? Wie het julle betower? Who has complicated your mind to convince you that the lie is the truth? So hy begin hierso. Hy sê, om gord in die lendende van julle verstand, wees nugter en hoop volkome op die genade, net met die grace kan sien, wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. Soos gehoorsame kinders moet julle jou lewe inrig volgens die begeerlikhede, wat julle tevore onwetend bestaan het nie. Maar soos hy wat julle geroep het, heilig is, moet julle ook julle hele lewens wandel heilig wees. Hy sê, and because it is written, be holy, for I am holy, verse 16. And if you call on the Father without respect of person judges according to the works, each one pass the time through the earthly residence with fear, knowing that we are not redeemed with corruptible things, silver or gold, from your vain manner of life, handed to you by your fathers. Nou wat praat hy hier van? Hy sê, dit is vandag nog so. As ek, die Bybel sê, eer jou vader en jou moeder dat jy daar gelend dan word. As jy in verhouding is met jou vader, en jy lief vir jou vader, en jy is in lijn met jou vader, en jou vader se verhouding is reg, en as jy wederzijds respect vir jou vader, en jy maak een fout, sê ek jy sal nie paas, hulle kinders reed hulle boor, en jy maak een fout, kom aan sê, jy het een happie gevat, jy het een vinnig gerei, jy het een ongeluk gemaakt, nou die feite van die saak is vandag, hang het af van hoeveel geld het jou pa, wat een lawyer hy kan bekostig, dan jy af of jy skuldig of onskuldig is nie. In today's time, the man with the money gets off scot-free. Amen. Vraag my antwoord, dit sal jy vertel, dit sal hulle morgen doen om die boeken toe te sluit. The one with the money. In those times, in the biblical times, if somebody was guilty of something, his earthly father could use money to pay him free. Pa, die moeilijkheid, wat fout my sê, o, heerlijkheid, ek het iemand geslaan, dat die visies bewe, en dat hy my toegesluit, wacht, ek sal kom borg betaal. Dat die een wat hy geslaan het, kom sê, nie, as jy 100.000 rand geet, trek ek die saak terug, sê, ok, ek gee 100.000 rand, alles is onder die maat ongeveer, amen. So, now, let's just get back to this word, I just read. Hy sê, so, knowing that you were not redeemed with corruptible things, silver and gold, from your vain manner of life, handed down by your fathers, but with the precious blood of Christ, as a lamb without blemish and without spot. Indeed, having been foreknown before the foundation of the world, but revealed in the last times to you, those believing in God through him, we who raised him from the dead and gave him glory, so that your faith and hope might be in God, purifying your soul in the obedience of the truth through the Spirit to unfeigned love of the brothers. Love one another verily out of a pure heart, having been born again, not from corruptible seed, but from incorruptible, through the living word of God and abiding forever. For all flesh is as grass, and all glory of men as a flower of grass. Grass that withers and flowers fall out. But the word of the Lord endures forever, and this is the word preached as a gospel to you. Now this morning when I preach this word, I preach it as a gospel to you,
En as ek die woord wat u verkondig vanmôre as 'n evangelie, is dit om die koninkryk van God te verryk. Amen. Het jy al na 'n boodskap geluister wat dit lyk asof die ou wat die boodskap preek homself wil verryk? Ek het al gehoor. Of die gemeente wil mense wil verryk. Nee. The gospel preached is a gospel that wants to build the kingdom of God. Gaan weer Afrikaans 'n bietjie daai stukkie verder vat. Julle is as en as julle as vaders aanroep sonder aanneming van persoon, oordeel volgens elkeen se werk, wandel dan in vrees gedurende die tyd van julle vreemdelingskap. Omdat julle weet dat julle nie die verganklike dinge goud of silwer losgekoop is uit die ydele lewenswandel wat deur die Vader oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos 'n lam sonder gebrek, vlekloos, wat wel vooruit geken het en voor die grondlegging van die wêreld, maar in hierdie laaste tye geopenbaar is om julle ontwil. Julle wat deur hom glo in God, wat hom uit die dode uit opgewek het en heiligheid gegee het, sodat julle geloof en hoop in God kan wees. Sodat julle geloof en hoop in God kan wees. Amen. Right. Ek Here het my woord gegee, maar ek vergeet wat die woord was. My vrou predik ons altyd, sonder jy al 'n woord. Ek dink ek nog en nou as jy sê nog die woord van volgende Sondag, wat die woord vir hierdie Sondag. Ek het gisteraand onthou ek die Here het my 'n woord gegee vir hierdie Sondag. Dit ek het die penny drop te werk. Now the kingdom of God. Lots about the kingdom of God, the word of God, all about sowing, or a lot about sowing and reaping. Okay? Nou ek is amptelik nou 'n boer. Ek was nog nooit 'n boer nie. Ek is amptelik nou 'n boer. Ek het petty plants geplant om te verkoop. Dit maak my 'n boer. Maar ek moet nou leer om petty plants te plant. Nou gaan ek gaan julle vandag leer hoe om te boer. Amen. Okay. Nou eers en vooral voordat ek geboer het, ek het die sprinkler opgesit en ek het gedink jy plant die ding in die grond, jy maak hom nat, jy pluk hom, jy verkoop hom en jy word ryk. Amen. Die boer is wat maklik. O, genade. Jy het ek 'n paar toetse gedop. Now the word of God says, he who seeks counsel is wise. Die mense sê, goed, maar jy hoor maar nie eintlik lekker nie. Hulle, wara, maar jy luister nie. Jy hoor maar jy luister nie. Nou, na paar toetse gedop, het ek geleer, voordat jy enige iets doen, kry 'n grondmonster. Nou, toe ek klein was, het hulle gepraat van grondmonsters. Nou ek het nou gedink die grondmonster is 'n ding met lang tande wat jy die grond uitkom en kinders bang maak. OK. Regtig. Dit pas op vir grondmonsters. Nou grondmonster is nie so 'n ding. Die grondmonster as jy 'n gedeelte van die grond vat en jy laat hom toets, dan sê hulle 'n monster. Ek weet nie hoe hulle dit monster noem nie. Hè? OK, so grondmonster is 'n ding soos as die man in die grond rond gerol het en vol modder en hy kom sê ja. Dit is al nie die tipe grondmonster nie. Ek moes die grond laat toets. Nou vat hulle hierdie grond en hulle kyk wat se minerale is in die grond. Ek weet nie, daar sê jy goed daar, die slim mense ken. Hulle het vir my so papier gegee dat jy Andrew help. Hy sê man stuur daar vir oukie daar, wat sy naam is, Hertjie. Hy sê vir jou sê wat aangaan. Wat jy nodig het. Nou nou vra hulle wat wil ek boer op daai grond? Ek petty pet. Dit sê jy kar daai mechanic toe vat, né? Daai dier vlieg. Amen. Ek dink dit is so 120,000 rand later. Se kunsmis. Is daai grond is reg om petty plants op te plant. Nou Ek
Ek het nie geweet boere so complicated nie. Ek dog, jy kry die saad, jy gooi in die grond en dis dit. Maar nou, die grond moet gemonster raak en dan moet hy voorberei raak. The ground needs to be prepared. Nou die klip harde grond kan jy niks meer maak nie. Jy kan niks meer maak nie. Die grond moet eers opgebreek word. Nou Korintiërs sê, ons is die medewerker van God, ons is die akker van God. Die akker beteken nie die ding wat jy met die ketting skiet jou broer agter die kop nie, wat uit die boom uitval nie. Die akker beteken die stukkie land waar ons plant, en ons is die gebou van God. So ons het drie dele gedoel. God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. Ons is medewerker, ons is die akker, en ons is die gebou van God. Nou hierdie akker, is klip hard. Nie al die grond is ewe hard nie, hoor. Weet jy, as jy gat krou daar, so waar, Mike Bevulling boer, weet jy, 'n koevoet raak nie stomp aan nie. Hy raak nie stomp nie, sag, weet jy, wees een rip nie, en dan nou, jy doen rip nie, as ek dan, jy rip nie, jy proef van nie. Hoor dan, maak my ander plek. Dan word daar gerip, en dan word geklip, en dan word gerip, en die ripper breek. Dit vat baie lang om hy grond voor te bereik. En die vraag is vanmorgen, hoe lyk jou akker? Some people step into Jesus Christ and immediately they are Christ-centered and they have got compassion and a softness for the lost world out there for people. Okay? Hierdie gedeelte wat ek nou gelees het, kom hy sê, ongeveinsde broederliefde. But the big thing is, in the kingdom of God today, is a problem of pride. As jy dink jy is iets. If you've got pride, you'll take offense. If you take offense, you've got a hard heart, you've got a hard heart, you've got a hard soil, and you cannot germinate good seed in a hard soil. Now, there's two ways. I spoke to somebody, I don't know, you remember Angela Barberton from Grahamstown? She was a new ager that came to Christ. And she said, man, you just wet that ground. And you wet it, and you wet it, and it becomes softer. Okay. Now sometimes if you just come into the Holy Spirit and you say, the Holy Spirit, just wet this ground so it can become softer. That it's your choice to wet, have your heart wetted so you can become softer to understand other people's passions, and other people's problems, and other people's hearts. Some people... Ek rook nie, ek drink nie, ek vloek nie, ek kyk nie pornografie nie, ek luister na my ma, my pa, ek is, I've arrived, be careful. Now, kom ons kyk, now we need to get the soil ready. Nou sê hy is die woord van die Here, ek dink is die psalmdigter wat skryf, ek moet net myself nie kry hier so, ek verloop op partykie beheer, aha, daar is. Psalm 51, hy sê, for you do not desire sacrifice, or else I will give it. This is Psalmist that says it. You do not delight in a burnt offering. The sacrifice of God is a broken spirit and a broken contrite heart of God. Hy sê, want u het geen lus vir 'n slagoffer anders as gegee of 'n brandoffer het u geen behaag nie. Die offer van God is 'n gebroken gees, 'n gebroken gestaar, sal God nie verag nie. So what happens? At some stage, some people have an easy route, some people take my route. My personality was too strong, so God had to plow my heart. Okay, so wat ek vir jou wil sê is, versag jou hart self. Before God can use your eike, die akker van jou gebruik, moet jy seker maak jou hart is sag. En as jy jou gaan self versag nie, gaan God 'n ploeg deur jou hart trek, nie, wat alles stukken breek. Want God soek 'n gebroken hart en 'n verslaag gees. Because if you can understand what pain is, you will look at people in a different manner, because Jesus looks at you and he understands your pain. And Jesus wants to look through you and he wants to understand your pain. And if I say to the Lord, reveal this one heart to me,
I will understand what's happening there. And if my heart is right, and I've got a broken heart and a broken spirit, then I can understand how God feels towards humanity. Okay, so, die graanmonster moet gevat word, en die land moet geploeg word. Okay, nou, elkeen van ons het 'n mate van geloof. One has a lot of joy, a lot of peace, a lot of kindness, but he suffers with depression. That's a tekort, hierso. And that's things that God needs to give you. Okay, so now we have to do the analysis, analyze the soil, and see what does these people need. And the question is today, what does this congregation need in Grahamstown, South Africa, in this world of 2020? What do we need to grow and flourish in this time? Amen. Right. Dan, daar's 'n ander probleem. Wie ek is nog nooit so erg nie, maar nou haat ek onkruid. I hate weeds with a passion. There's not a weed in this whole field. I cut off all the grass. I plow the field. I plant my crop. And heaven only knows, I don't know where it comes from, but there's weeds. By die milieu se hulle. Vir elke een pit wat ek plant, kom maar 1000 bossies op. And I'm not exaggerating. Julle kan kyk. So weeds is an issue. And there's different ways of dealing with weeds. Manually, yes. But there's also what they call herbicides that you can spray that can help in this process. And I believe the blood of Jesus is a jolly good herbicide. And I think ourselves, you know, nobody plants a weed. It comes by itself. Niemand hoef bossies te plant nie. Sonde kom self, hy kom outomaties. Okay? Hy gaan net daar groei. Hy is daar. Ons lewe in Genesis 3 wêreld, die sonde kom outomaties. So we need to deal with weeds. Okay? And when you put your sprinklers on, everything gets water. The weeds and the good plants. So I thought, I'm going to sidestep the weeds. So I've got hold of a dripper pipe. Now what you nou nie kan sien hierso nie, is so 7, and it moet 7 wees, klein gaatjies in hierdie pipe. Klein gaatjies. Okay? So nou, hulle is 50 cm uit mekaar, social distancing. Ek hou vir hulle na by 50, die ander is so 1.2 meter, maar ons hou hulle by 50 cm uit mekaar. Okay? Daar's klein gaatjies hier in hierdie pipe. Dan hierdie pipe word gekoppel aan die hooftoevoerpyp. Weet 'n mens hierop. En druk hier by jou mens. Ja, en jy moet op die droog. Ek wil 'n gat maak. Nou, daar gaan net uit. Nou hierdie pyp, die hooftoevoerpyp, vat jy nou 'n skerp ding, dan maak jy nou 'n gat hier binne. Okay. Nou, ek hoef my sak sit, ek hoef en ek vergeet van hom. So hierdie pyp, maak jy 'n gat op. Nee? Maar nou, moet ek hierdie pyp, aan hierdie pyp gekoppel kry. Want jy fit nie nodig, waar is die insop? Jy is ek georganiseerd vandag, hoor. Ek leer jylle boer, moet nou, as jylle een patty pants boer, moet jylle nou mooi luister. Dat ek hierdie, ding wat ek vast het, wat nie moet vast het nie. Gelukkig het ek gelede, man. Hy het nou so, so'n saalkie wat jy maar nou in. Ok, die tyk my nou nie verloor stop. Van elk geval. Hierdie pyp, die twee punte, die een punt druk in hierdie dripperpyp in. As hy nie geblok is nie. As
Seker maar die pype is geblok nie. En die ander deel stoppel ons daar van alles uit mekaar. In die hoofpyp. Right. Dit ek hierdie beheer om 'n beheer kry. Boerdery is raak hoor. Goed val partytjie uit mekaar. Is harde werk. Ek kom lekker daar in. Dan hierdie ouetjie druk ons daar in die gat in. Dat hy gesukkel. Die gat het groot genoeg was, hy maak hom net groter. Nou sê, ons moet hom nog 'n bietjie groter maak. Van die mens. Verstaan julle hoe ons 'n boer so moeg aan die einde van die dag? Dis harde werk. Maak ek gaat nog een beetje groter. Ja, sê. Ja. Weet je wat ik dat groot maak, maar lekker alles. Dit kom je ook achter. Als je onder daar aan hebt, en is gekoppeld, nou hier die pijp. Ga nog maar eerst daar los. Hier die pijp, ga naar een dam toe. Een bron van water. Nou, ek het altijd gedink, dat is al bron wat hy het. Die bron van water. Maar hier is op, die sideline, het is so'n klein tankie. Partij mense noem hom 'n drukvarkie. Yes, Roushan, hy weet nou van 'n drukvarkie. Nou binnen hier die tankie, sit ek alles, wat hierdie plantjie nodig het, om te floreer. Nou sit ek daar die water, dat hy net drup hier so, en ek sit hierdie pyp in die land, ek maak die water oop en daar waar die natkolletjie is, plant ek my plant. Nee? Nou, kry net my plantjie water. En die onkruid kry swaar. So hy het die head start. If I just put the water all over the show, the weeds and the crop, it's got the same odds. But now it's got a head start. It's getting water and it's getting the right kind of mineral. Now there's 7 holes on this pipe. Okay. So, what happens is, Roushan, my manager, he sorts out the water. It is running. Now, you get to plant it. And the whole idea is to find the wet spot and plant under the wet spot. But to plant is not always like-minded. Van hulle boom. Kloof. Van hulle wat ek knerk sê langs die pad. So jou eerste 100 plantjies is by die druppeltjies, as jy weer kyk, morgen maak jy na, dan sê jy, hier is een plantjie wat so hang, hy sê by die druppeltjies, hy sê by die druppeltjies. Hierdie plante groei so, hier is een paar plantjies wat nou so. Maar meer, ek sien Pumola lach vir die eerste keer in die kerk, you understand my problem, Pumola. Pumola help me with this case. So when there's water, there's life, when there's no water, it's like a circle. Now, this plant is a problem. It's stuck. It's stuck. But it's not a problem. It's not a plant. It can move. God has given you your own will. He has given you your own personality. God het vir jou voete gegee om te gaan en te gaan soek waar daar water is, waar die druppel is. You are not stuck. Some people who are not saved, they have a problem. And sometimes we need to go drip on them. Now there's a little fitting here. See that little fitting? It connects the dripper pipe to the main source. It's called the Church of Christ. Die kerk, die gemeente van Christus, ek sê nou nie, is die PPK of die NKK of die KPA of wat ook al nie, die bruik van Christus is die connectie tussen die dripper, die plantjie en die pijpje. En as dit die deel is van hierdie beweging, van hierdie lichaam, van een lichaam, op die lichaam van Christus nie, dit is ook om die wereld als op gegaan. Goeie saad, wat uit elkaar uitvalt. Wat op harde grond sit. En dit is die kerk, en dit is wat die rol wat ons moet speel. En ons wil dit nooit vergeet nie, dat ons, as die kerk, brim lewe.
ons bring nie. Ek vat voete, vat my stert uit die bed uit, vat my stert shower toe, maak my skoon, hande trek my aan, voete, spring in die kar, moord sê kinders, maak gul! Ek weet nie hoeveel mense baklein met hulle kinders. Die duivel tussen die kerk en die huis. En daar, ja, ek jou mag! Ek hou van die kerk toe gaan! Die van die was al daar, dit was allemaal al daar. Maar voors jou self! Jy het een wil, moet nie ophou fight nie. Kry jou self onder die druk. Daar waar God druk. Nou ek gaan nou bietjie praat hierso. Oor die 7 druppelgate. Jy gaan dit nou verstaan. The 7 places that Jesus sprinkled his blood. Nou die eerste keer wat Jesus sy bloed gesprinkel het, was in die tuin van Getsemane. When he prayed, he said, Lord, Lord, let this cup pass me by. Hy het gebid en gebid en die bloeddruppels het hier van sy kop afgeval. En daar kom een tyd in die lewe, broer en sister, wat die onder geweldige druk is. Wat die onder geweldige druk is, onder geweldige stress is. En al wat jy moet gaan is onthou, dat in die tyd van Getsemane het Jesus bloed gedrup, so jy nie hoef te stress. Dis hy druppel wat die stress uit jou lewe uitgaan. En die vrede, the peace that surpasses all understanding, I'm getting better with my English, ne? The peace that surpasses all understanding will come over you. Die vrede wat alle verstand te boven gaan oor jou kom. Sê, Here, ek stress. Here, ek stress, en ek stress vir Here. Nou manne, julle wat na julle huise moet kyk en besorg vir julle kinders, jy sal nie die eerste, hierdie pastoorkie stress op wat ek jy. Maar hierdie pastoorkie het 'n druppel gekry. Die Heere, iets van die stress vir my al weg. Dit is die eerste gaitie, wieso, dit is nummer 1. Moet nie stress nie, Jesus loves you. Amen, moet nie stress nie. Kom, kijk waar die tweede ene, hy is so 50 cm verder, social distance. Die volgende ene, when Jesus was taken to the house of the high priest, he got a slap, hy het geklap met die bloedspat. Hoe durf jy so met die hoofpriester praat? Hulle weet nie eers, dit is die hoofpriester wat geklap raak. Sometimes, because of your faith, you might get a slap in the face. And that might drain some energy out of you. They say, Lord, I'll go with you into the house of the high priest and let your blood drip on me. It will give you strength to cope with that slap that you've just got in the face. The next ripper is with the pluck his beard. There's a paar, he's on in Italia, twee vrouwens wat baard he, maar nog nie. With the pluck his beard, the blood dripped. Hulle sê sy gezicht was so, dat hy nie eens meer soos een mens kon lyk nie. It looked like an animal that took away everything that he stood for, being human, that took away. But thank you, kom jy op een plek in jou leven van mens die jou onmenslik hanteer. Dat jy nie hanteer asof jy mens is, asof jy dier is. Nee, dat sê jy, Heere, jy het onmenslik geraak. Ek sit onder my baardruppels. Lord, let your blood drip on me. I will always remember, I have been created to the image of God. Ek het die gedaante van God geskape. Heere, versterk my in hierdie situasie. It's a jungle out there, but I have a dripping pipe. Amen. It's a jungle out there, there's sin, the devil's out there. This is his domain, but I have a dripping pipe. His pipe is Jesus. Toe, Erik het so mooi gewys hierso, die geesel. Called it the cat of nine tails, die geesel. Ja, hulle gaat vir jou slaan. Hulle gaat vir jou nie een contract gee nie, as jy bezig met man is, want jy is een Christus, maar nie waar hy nie, dat is een ander contract. It's another contract. Ja, die spiekkop het jou afgetrek, en jy het prachtig nie geweet, jou licentie het verval nie. En hy sê vir jou, jy nie vir my iets sien nie. Dan kyk ek ander pad, as jy nie skryf die boete, ek kan jou nie ietsie gee nie. Want as ek jou ietsie gee, as jy korrup, dan ga jy die hemel nie maak nie.
Ek betaal eerder hierdie boete, want ter wille van hierdie geregtigheid sal ek my die pak vat, my eie pak moet vat en my pak moet verdra. Staan ek weer onder die dripper, kry krag. Then comes the crown of thorns. Die doringkroon. Soos die kroon op sy kop geplaas het, 'n bespotting gemaak het van die koning. En die woord van God sê vir ons, hy sê, julle sal heers as konings en priesters in hierdie wêreld. And I know that I am under the kingship of King of Kings. I will be a king and I'll rule as a king in the spiritual realm. And as a king, my commission is not to rule over people, is to rule over the evil spirits in the air, die bose geeste in die lug. Jy dink maar jy is 'n kind van die Here, dan druk hulle daardie doringkroon. Hy's mos 'n Christen, wie dit al gekry. Hy's mos 'n Christen, ek sê druk maar daai kroon, druk hom maar. Ek sê julle wys, ek sal aanhou lief wees vir jou wat die kroon op my kop druk. En elke keer as ek kwaad raak vir hulle wat daai kroon wil druk, ek klim jy onder die dripper in en jy sê Here, laat U liefde vir my vyand oor my druk. To love your enemy, being a child of God. Yes, ek wil sommer begin groei. En toe kom die spykers in die hande. Hulle skryf jou af. Hulle wil jou doodmaak. Toe drup het. En ek wil vir vandag sê, daar is die beste plek om te gaan staan. As jy voel dit gaan moeilik, as jy voel die lewe druk, as jy jou vrou baklei en die kinders is heeltemal met jou, die kar het uit petrol uitgeloop en whatever. Dan sê Here, drup net op my. Drup, die Here sê you do not have to bleed because I have bled for you. Kom staan net daar onder die kruis. Lord, I made a mistake. I said the wrong thing at the wrong time. Partykeer buk ek my en sê ek 'n ding, want ek 'n ding dat ek iemand seer gemaak en 'n condemnation of what of my sin is upon me. The Bible sê ons struikel daagliks, al is dit in woorde. En jy maak daardie fout en as jy daai fout maak, kom die Satan wat die aanklaer is van die broeders en hy's op jou kus. O, lekker, jy is mos 'n Christen. Sê God forgive me. I have sinned. Let your blood drip on me. The blood of Jesus cleanses from all sins. En toe hy sy laaste asem uitgeblaas het. Druk hulle spies in sy sy. Dis hierdie gat. Toe druk hulle spies in sy sy. Toe kom maar bloed en water uit. Blood and water. If you just level water, daai plantjies raak so geel van die water. Maar as ek die bloed bysit, dat hy druk varkie oopmaak. Nee, en daar die bloed kom deur na die plantjie toe, begin daai plantjie loovergroen raak. En it's got a head start over the weeds. Nou, as jylle wil kan jylle aan my lande toe gaan. Daai blare is so groot. Die dussels en die dorings skry nie son. Hulle stoot en hulle baklei en hulle spartel. Maar die blare het geoorweldig nou die dorings en die bossies because the blood and the water. Now that blood is that special mineral that gets fed directly to the root of your problem. Okay? Reguit na die wortel toe gaan en hy voer hom. So ek het 'n water, ek pomp die water dat ek hierdie druk vark. Nou hierdie drukvark hier is so kosbare ontdekking wat ek gemaak het. Hierdie ding met die regte goed in. God weet, the Holy Spirit has done your soil analysis. Hy weet presies wat jy vanoggend in die kerk nodig het om te groei. En hy sal sy bloed laat drup en drup en drup en drup vir jou sodat jy kan sterk uitstaan in hierdie wêreld wat ons vandag leef. Amen. En ek wil vir jy vandag sê, jy het nie voete. Daai plantjie het nie voete nie. Gevind net, waar drip dit? Miskien is dit by 'n braai. Wie jou lekker drip het hier in ons gemeente by 'n braai? The fellowship.
Maar miskien is dit by my vrou sê, "Sean, wat ook al jy doen, jy my nooit vra om te preek nie." Maar sy sê, "Ek dink ek moet 'n koffieshop bedien." Ek weet nie of dit wortelkoek is of wat nie, maar sy sê ek hou daarvan om met iemand te gesels as ek voel dat 'n probleem. En dan gaan ek 'n bietjie drup dat Jesus deur my drup. Ek wil maar net hierdie koneksietjie weer daar hy. Ek wil net vandag hierdie koneksietjie weer daai einde by die pypie te kry. Dat Jesus deur my gaan drup. Wie was dit so vind ons elkeen sy plekkie waar ons kan drup. Daar's nie by die musiek by die kinders, by die Sondagskool, daar's baie drupplekkies. Maar u moet seker maak u kom daar uit. En dan moet u skelmpies. Hulle van wie u lof. Ek sê nou skelmpie, maar partykeer moet mens baie skelm wees. Jy nooi jou vir 'n visvang, maar eintlik trek jy hom onder die drupper in. Jy nooi jou vir 'n braai of 'n pêreitry of 'n skaakwedstryd of wat ook al. But you make a plan to get somebody under that dripper next to you. To see where the dripper. Dis nie altyd die kerkie hoor. Dis nie altyd die kerkie. Ons vang op 'n partykeer daai kant, dan trek ons hom kerk toe. Dis nie altyd die kerkie. Kerk is 'n goeie plek as hulle hier kan. As jy iemand in die kerk kan kry, wel dan Stefanie. Van die nuwe gesin daar so. As jy iemand in die kerk kan kry, harde werk. Harde werk. Dit praat van dedication, om vir daai ou te vra, want as jy vir iemand gevra om kerk toe te gaan, dink jy al die stupid goed wat in daai ou se kop gaan om hom nie te kry. Harde werk. But at the end of the day, this one who shed blood 7 times, dat's 'n sewevoudige seën op hierdie nagmaal vanoggend. Dat's 'n sewevoudige krag wat ons gaan groei. En soos wat die Sondagskool vanoggend die nagmaal vir ons gaan bedien, wil ek vir u sê, soos wat dit van sê, Here, laat u bloed drup op my vanoggend. Amen. Ek gaan dit gou gebed. Vader, dankie Here dat Jesus die drukpartjie was vir ons, Here. Here, U die bron van water is, my God. Here, hier is ons vandag die akker, Here. En ek bid dat U bloed sal vloei oor ons vandag, Here. Vader, dat kosbare bloed van Jesus, wat vir die wêreld 'n gruwel is, my Here, maar vir ons redding is, Here. Bid dit in Jesus se naam. Amen.